Môre julle, dis vandag Vrydag. My voorreg Dawie Spies en weer met jou lekker te gesels. Man, ek is sommer opgewonde want ek hoor die Kaap gaan weer baie reën kry en julle haal julle sambrele weer uit en die Kaap is weer Holland soos hulle sê. Ek is weer besig met al die spreekwoorde. Vandag gaan ek ook 'n bietjie enetjie behandel. Gister het ek gepraat oor die ander kant van die spoorlyn en vandag is die 25ste Junie. En die dag is 456. Interessant, dit rym nogal net 456. Ja, gister, ek so 'n bietjie oor die spoorlyn gepraat, interessant. Nou vandag het ek nog so ietsie. Ek hoor hierdie goed snaaks, dan sê die Here vir my, praat bietjie met hulle oor hierdie ding. Jy weet, is lekker om met die woord uit te praat, is lekker. Maar party dan praat ons so 'n bietjie die hart uit. En vandag wil ek so op hierdie mooi Vrydag wil ek so 'n bietjie uit die hart uit praat oor ietsie. Nou, onthou jy daai spreekwoord wat gesê het, ons ou mense het altyd gesê, ja, hy is so gemaak en so gelaat staan. Onthou jy hom? Jy weet, baie keer is dit asof mense moedeloos geword het met iemand. Hulle het hulle bes probeer om hierdie ou van hom iets te maak, en dan uiteindelik al die aspirasies en goed wat hulle gedink het hy moet hê, het toe nie gerealiseer nie. Dis eintlik 'n groot teleurstelling dat mense aan die einde van die dag dat hulle altyd gesê het, ja, so gemaak en so gelaat staan. Asof die mense moedeloos geword het met hierdie persoon. So gemaak, so gelaat staan. Ek dink dis wat ek onthou wat die betekenis daarvan was. Maar, kom ons begin by die begin. As die mense dit gesê het, ek wil vandag vir jou sê, miskien het hulle dit oor jou gesê. Miskien het jou ouers, of miskien het baie mense, of jou onderwysers, het baie drome oor jou gehad. Jy het self baie drome gehad. Baie van die drome het nooit gerealiseer nie. Baie van die drome het dalk nooit waar geword nie. In die landse pad het mense so bietjie hulle belangstelling in jou verloor. Nou ja, dis nog nie die einde nie. Die feit dat jy asemhaal beteken God het nog steeds 'n plan. Ek wou gister eintlik het vir jou gesê het. Ek kan nie onthou wie die spreker was of die prediker was nie, maar ek het eendag hierdie wonderlike storie gehoor van hierdie man wat hierdie wonderlike drome gehad het. Hy het gedroom en hy het gehoor ergens in die Bybel of by iemand of 'n evangelis dat God het 'n groot plan in sy lewe. Jong, en hy het dit gevat en hy het een ding gesien. Hy het stadions gesien. Hy het gesien hoe hy eendag voor mense en hy het so begin soos Reinhard Bonke te loop en soos Angus Baggett en hy het geloop en hy het begin oefen. Daar met so 'n stokkie in sy hand en dan praat hy met die duisende mense. Tot eendag iemand vir hom gesê het en toe hy begin moedeloos word het. En toe sê hy, maar dit gaan nie gebeur nie. Toe sê hy van, weet jy wat? Kom ek sê jy wat? Miskien moet jy dalk 'n Sunday school teacher word. Miskien moet jy dalk vir die kinders op laerskool met jy dalk sondagskool hou. Die man was baie ontnigter. Hoe kan jy vir my sê ek moet dit doen? Ek is geroep vir stadions. Ek is geroep vir groot mense. Ek is geroep vir skares. Ek het die stem gehoor. Dis tog nie verkeerd nie. Die ou sê wel, ergens moet jy maar begin. Jy weet, miskien moet jy maar net gehoorsaam wees. Die ou het so 2 weke gaan top en hy het lank gesit en dink daaroor. En uiteindelik, toe kom hy terug. Toe sê hy vir homself, okay, miskien moet ek dit tog maar doen. Ek is so onvervuld. Niks sien ek wat gaan gebeur nie. Ek weet nie hoe gaan ek by stadions uitkom nie. Het help nie ek gaan bespreek 'n stadion want niemand ken my nie. Miskien moet ek dit tog doen. Het lank daaroor gebid en hy meld toe by die kerk aan en hy sê, kan ek nie nou net asseblief vir die kindertjies dalk sondagskool hou nie? Ja, sê hulle, jy kan dit gerus doen, ons het altyd plek vir jou. Uiteindelik begin hy daar met hulle te preek, en hy begin hulle te vertel, en hy vertel hulle hierdie visie, en hy haal sy passie uit, en hy vertel hoe lief hy die Here het, en uiteindelik staan hierdie kindertjies vir hom so en kyk, en het is interessant, dat een van die kinders, ek gaan nie sy naam noem nie, hy koop hy boodskap, en baie interessant, daai kind het naderhand een van die grootste predikers in die wêreld geword. En daai kind het stadions volgemaak. Is dit nie wonderlik nie? Jy sien, baie keer dink jy gaan stadions volmaak. Maar miskien is dit jou passie wat in iemand oorgedra word wat stadions gaan volmaak. Jy sien, die Here het nie gelieg nie. Hy het gesê, deur jou gaan stadions volgemaak word. Nou ek wil vandag met iemand praat wat dalk voel, so gemaak, so gelaat staan. Jy voel jy is nie goed genoeg nie. Jy voel jy is onvervuld. Jy voel, miskien is jy net hier rond en jy hang maar net hier rond en jy is nie goed genoeg nie. Ek het veel goeie nuus, jou lewe is nog nie verby nie. So hoe kan jy sê, jy is dalk 'n dag
weg van jou deurbraak af. Jy sien, maar al wat jy moet doen is, net 'n bietjie optimisme, net 'n bietjie passie, net 'n bietjie excellence, net 'n bietjie dit wat jy doen. Doen dit asof jy dit vir die Here doen. Doen dit reg, vandag. Vandag kan jou lewe verander. Onthou die seisoen het klaar gedraai, né? 2-3 dae terug het die seisoen gedraai. En onthou jy het dit ook gedraai. Jy het 'n keuse gehad. Of jy sê, ek vat dit, of jy het gesê, ag wel, ek is maar so gemaak en so gelaat staan. Tweede ding, ek het vir jou nuus. Die Here het jou nie gemaak en laat staan nie. Die Here het jou gemaak om meer as oorwinnaar te wees. Die Here het jou gemaak om 'n koningskind te wees. Die Here het jou gemaak dat jy jou erfporsie moet kry. Jou erfporsie op aarde is maar min, maar jou erfporsie in die hemel gaan massive wees. So gemaak en nie so laat staan nie. Die Here loop nog op pad met jou. Jy voel dalk so mislik. Jy voel dalk so of niks werk vir jou nie. Jy's dalk 'n dag weg van jou deurbraak. Jy is nie so gemaak en so laat staan nie. Jy's 'n koningskind. Ek wil vandag vir jou sê, ek voel die Here sê vir jou om te sê, jy's nie laat staan nie. Jy's nie eenkant gesit nie. Jy's nie gemaak net om te laat staan nie. Jy's gemaak om op te staan. Jy's gemaak om te word. Miskien het jy nog nie begin word nie. Miskien is jy sê vir my, Dawie, ek's ouer as 60, of ek ouer as 70, of ek's ouer as 50. Luister, ek het nie 'n saak met jou probleem nie. Ek het 'n saak met wat God vir my vir jou sê. Jy sien, as hy my entoesiasties maak oor jou, hoeveel te meer voel hy nie oor jou nie? Ek is in my hart opgewonde oor jou. Jy is nie so gemaak en so laat staan nie. Jy is meer as 'n oorwinnaar. Jou beste is nog steeds op pad. Kan ek vir jou bid vandag? Kom ek doen dit. Here, bid vir die persoon. Dankie dat hy of sy nie so gemaak en so laat staan is nie. Dankie dat hierdie persoon vir wie ek nou bid, geseënd is, koningskind is en hulle beste lê voor. Seën ons land, Here. Bid vir al die siektes in ons land, hierdie siek persone in ons land, Here. Bid vir hulle, genees hulle. Is ons gebed vanmôre in Jesus se naam. Amen. Nou ja, jy het die boodskap en ek weet dis baie mense wat hom laat in die aand kry. Nou my dag lê nog voor, dis nou hier by 9:00 se kant. Maar miskien baie van julle lees hom ons eers laat in die aand. Nou, jy moet lekker slaap. Ek het nog nooit dit vir jou gesê nie. Slaap bietjie lekker en droom bietjie man. En vra die Here vir mooi drome dat jy absoluut vervuld in jou lewe sal wees. Totsiens, tot 'n volgende keer. Onthou, jou beste is nog op pad.